Renosterhoring proe soos plastiek. Die minister van Omgewingsake, Edna Molewa, het tot hierdie gevolgtrekking gekom. Molewa en adjunkpresident Kgalema Motlanthe het vroeër vanjaar hul steun vir renosterbewaring sigbaar gemaak toe hulle 'n draai by die Shamwari Privaat Natuurreservaat gaan maak het. Onder die leiding en wakende oog van Dr. Johan Joubert, Shamwari se natuurlewe direkteur, het Motlanthe en Molewa gehelp met die neem van DNS monsters uit renosterhoring, die implant van mikroskyfies en die meet van die dier se horings. Maar wat is renosterhoring en het dit enige medisinale waarde? National Geographic berig die WWF en die IUCN, die International Union for Conservation of Nature, het in 1983 'n studie oor die medisinale waarde van renosterhoring gedoen in samewerking met Hoffmann La Roche. Die studie het bevind dat daar geen bewyse is dat renosterhoring enige mediese waarde het nie. Renosterhoring verskil van ander soogdierhorings waarin daar 'n benerige kern is. Renoster se horings bestaan uit keratien, waaruit hare en naels ook hoofsaaklik bestaan. Horings is dus eintlik net saamgeperste hare. Arend Schultz van die WWF som dit as volg op: "This proves that rhino horn is of no use to anyone except the original owner. You would get the same effect from chewing your own fingernails."